Goeiemôre en hartelijk welkom bij ons online dienst. Ons geloof en vertrouw dat ons ook elkeen saam nader aan ons Here gaan groei. Kom ons begin hierdie eredienst deur eerste oomblik saam stil te word voor die Here voordat ons ons afhankelijkheid van hom verklaar en om sy seën bid. Ek kyk op naar die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het en getrou bly tot in alle ewigheid. Kom ons bid om die seën van die Here, mag die genade van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, versterk deur die krachtige werking van die Heilige Gees met ons elke een wees. Amen. Ons begin en dan sing ons saam een loflied vir die Here. Ons sing van Psalm 84, sy eerste omdigting, vers 2, van die voorreg om ook in die huis van die Here te wees. Psalm 84, ons sing daarvan vers 2. Kom ons bely saam met die kerk van alle eeuwe, ons ewige ontwyfelbare christelike geloof, as ons elke een soos volg in ons harte saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons gaan nou daartoe oor om onsself te verootmoedig vir die Here en ons doen dit vanmôre as ons saam luister na Jesus' samenvatting van die wet in Matteus 22. Ons lees vanaf vers 34. Toe die fariseers hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. As ek die Here my God lief het met hart, siel, verstand en al my kragte, dan het ek hom lief met my hele wese. Dan is daar nie 'n deel van my bestaan wat nie lief is vir hom nie. En as ek op hierdie manier leef, dan is daar vir my net een God, sal ek nie ander gode aanbid nie, sal ek die naam van die Here nie uitelik gebruik nie, sal ek die Sabbatdag heilig hou, en sal ek my moeder en vader eer, die wat bo my aangestel is, ter wille van hom. Wanneer ek my naaste lief het soos myself, dan doen ek aan ander wat ek aan myself gedoen wil hê, dan is ek vir hulle lief, soos wat ek vir my eie lewe lief is. Daarom sal ek nie moord pleeg nie, sal ek nie egbreuk pleeg nie, sal ek nie steel nie, sal ek nie vals getuienis aflê of enig iemand anders se besittings begeer nie. Dit is hoe dat die hele wet in hierdie twee basiese opdragte saamgevat word, om ons Here, ons God, lief te hê met hart, siel, verstand, al ons kragte en ons naaste soos onsself. Ons antwoord op die wet van die Here, en ons sing Psalm 25, sy eerste omdigting vers 2,
waar ons vir die Here vra om ons op die rechte pad te hou, om ons sy rechte weer te leer. Kom ons sing saam, Psalm 25, ons sing daarvan vers 2. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, wat een wonderlike voorreg om weer as gelowiges by mekaar te wees, om saam U naam te eer, U naam groot te maak, om dit te doen en te weet dat ook al is dit nie ideale omstandighede nie, al is ons nie vandag allemaal saam by mekaar in die kerk nie, dat ons dit nog steeds doen met een groot verlange daarna om wel so saam te kom. Ons bid, Here, as dit U wil is, dat U spoedig hierdie pandemie tot een einde sal bring, sodat ons ook weer as kerk op een verantwoordelike wyse so saam kan kom in U huis. Ons sien daarna uit, Here, ons verlang daarna. Sien daarna uit om in hierdie gebouw by mekaar te kan kom en weer U naam te loof en te prys as 'n gemeente saam en om groot te maak, U naam die eer te gee wat U en U alleen toekom, omdat U die Skepper God is wat hemel en aarde gemaak het en dit nie net laat staan het nie, maar elke dag nog intiem betrokke is dit wat U gemaak het onderhou en versorg. Ja, ons aanbid U daarvoor, want U is God. Ons aanbid U, Here, want ons kan nie anders te nie. Daar is niks en niemand daar buite wat prysenswaardig is, behalwe U nie. Wat 'n voorreg om U te kan ken, dat U besluit het om Uself te openbaar aan ons deur U woord, dat ons daarna mag luister en in ons verhouding met U nader aan U mag groei. Ons bid, Here, dat U ook dan met ons sal wees vanmôre as ons U woord oopslaan. Neem weg dit wat skeiding maak tussen U en ons, en gee dat ons nader aan U sal groei. Ook wanneer ons nou saam geluister het na U wet, en ons hoor dit weer, en ons besef dit weer, Here, dat ons soveel kere U nie lief het met haar siel, verstand en al ons kragte nie, of ons naaste soos ons self nie. Nee, dat ons eerder aardse skepsels, ons self dalk selfs, liever het as vir U. Dinge wat ons vermag, dinge wat ons kan doen, die torenkies wat ons vir onsself bou om onsself, ons eie gode te verklaar. Ons bid, Here, dat U ons dit sal vergewe, ook wanneer ons op ons naaste trap om ons self te bevoordeel. Wanneer ons nie ons naaste lief het soos onsself nie. Maar ook, Here, bid ons dat U ons ook sal vergewe wanneer ons onsself nie lief het, soos wat U ook van ons vra nie. Ja, dat ons nie minder van onsself sal dink nie, maar net minder aan onsself sal dink. Dat ons sal weet, U het ons gemaak, die kroon van U skepping, dat U ons so oneindig baie lief het, dat U U Seun Jesus Christus gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe het. Dankie, Here, dat ons waardevol en kosbaar is in U oë. Waardevol en kosbaar genoeg dat U U Seun gegee het, sodat ons nou ook, soos wat ons sonde bely het, ook mag hoor,
dat op grond van Jezus Christus se soenverdienste is ons sonde vergewe. Nie op grond van dit wat ons doen of vermag nie, maar op grond van sy verdienste. Wat een ongelooflike groot genade, om dit ook vanmôre weer te mag hoor. Jou sondes is vergewe. Ons dank U, Here, dat ons ook as 'n gemeente mekaar kan opdra aan U sorg. En ons dank vanmôre, Here, in die besonder aan elke een wat in hierdie tyd worstel met alleenheid, met siekte, die van ons gemeentelede wat nog worstel met 'n verskeidenheid van kwale. Ons bid, Here, dat as dit U wil is, dat U daar sal uitkoms gee en dat U genesing sal skenk. Dat ook deur die behandeling wat gegee word, daar ook uiteindelik genesing kan wees en U naam daarin verheerlik kan word. Ons bid, Here, vir ons land, vir soveel dinge wat op hierdie stadium maar krom en skeef voel en asof daar 'n geweldige spanning heers. Ons bid, Here, dat U dit sal oplos, omdat net U dit kan oplos. Dat U uitkomst sal gee. Maar hierdie dinge, Here, bid ons nie omdat ons dit verdien nie. Ons bid dit nie omdat ons dit kan eis van U nie, of omdat ons daarop geregtig is nie. Ons bid hierdie dinge alleen op grond van die genade van U Seun Jesus Christus. En daarom bid ons ook, as dit U wil is, wil U ook ons gebed verhoor. Ons bid dit van U, Hemelse Vader, om Jesus Christus ontwil alleen. Amen. Ons sing met die oog op skriflesing en prediking, Psalm 119 daarvan, die tweede omdigting, ons sing vers 27. Ons luister vanmôre saam na die woord van die Here uit 2 Korintiërs hoofstuk 12. Ons gaan verse 1 tot 10 lees en ons teksverse verse 8 en 9. Kom ons luister saam na die woord van die Here. Om te roem het wel geen sin nie, maar terwyl dit dan nou moet, kom ek by gesigte en openbarings wat die Here gegee het. Ek ken 'n man wat aan Christus behoort. 14 jaar gelede is hy weggeruk tot in die derde hemel. Of dit met die liggaam was of sonder die liggaam, dit weet ek nie. Net God weet dit. Ek weet ook dat hierdie man weggeruk is na die paradys toe. Of dit met die liggaam was en of sonder die liggaam, dit weet ek nie. Net God weet dit. Daar het hy woorde gehoor wat 'n mens nie kan of mag uitspreek nie. Oor hierdie man sal ek roem, maar nie oor myself nie, behalwe oor my swakhede. Al sou ek wil roem, sal ek tog nie dwaas wees nie, omdat ek die waarheid sal praat. Maar ek weerhou my daarvan, omdat ek nie wil hê dat iemand aan my meer moet toeskryf, as wat hy my sien doen of my hoor sê nie. Selfs nie vanweë die verhewenheid van die openbarings nie. En daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee, 'n boodskapper van Satan, om my met vuiste te slaan. 3 maal het ek die Here gebid, dat hy dit van my af wegneem. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my af weggeneem moet word. Sy antwoord was: "My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikheid ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk."
Ons lees tot sover, ons tekstverse dan, vers 8 en 9. Driemaal het ek die Here gebid dat dit van mij al weggeneem moet worden. Sy antwoord was, my genade is voor jou genoeg. My kracht kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat is genade? Dat wil sê ons vir mekaar iets in bepaalde kontekste, soos, dis louter genade dat ek hierdie eksamen deurgekom het. Nou wat kommunikeer ek nou eintlik wanneer ek met iemand anders praat en ek sê dit? Ek sê dis louter genade. Ons maak het eenvoudig. Genade is iets wat jy nie kan verdien nie. In die context van die laasgenoemde voorbeeld, dat het louter genade is dat ek die eksamen deurgekom het, dan sê ek eindelijk vir iemand anders, ek verdien dit nie. En dit dan op grond van, ek het nie genoeg geleer nie, ek het een paar raaiskote gevat, en dis al rede waarom ek deurgekom het. Dis genade, omdat ek dit nie verdien nie. As ons echter praat van genade wat van God afkom, dan lyk die som een bietjie anders. Dan lees die som nie, ek het bietjie gedoen, maar nie genoeg nie. Dan lees die som nie, ek het een gedeelte gekry en net deurgekom nie. Nee, hierdie som lyk aansienlik anders. Dit sou wees, as ons weer eens hierdie eksamen context vat, om te sê, ek het nie eens opgedaag vir die eksamen nie, en toch het ek 100% gekry. Ons geen manier dat ek dit verdien nie. Ek het niks bygedra daartoe om dit te verdien nie. En toch kry ek alles. Dus wanneer dit kom by die genade van God. Dat sy genade vir ons is, ons verdien absoluut niks nie. Ons kan niks daarby toevoeg om die genade van God meer te maak nie. Ek kan nie iets doen om het te verdien nie. En toch ontvang ek alles en nog meer in Godse genade. En weet julle, ons sukkel 'n bietjie om die genade van God te aanvaar, om het te verwerk en ons eie te maak, om het te aanvaar vir wat genade is. Aan die een kant probeer ons dikwels om hierdie onverdienstelikheid op 'n manier te verdien, om dit te regverdig. Ons probeer goeie lewens leef, want anders gaan God ons nie red nie. Dit kan nie wees dat Jesus Christus die enigste grond is waarop ek gered word nie. As ek nie X en Y en Z gaan doen nie, gaan ek nie verdien om gered te word nie. Of ons aanvaar nie dat die Here se genade vir my genoeg kan wees nie, en daarom dat ek harder werk, meer gehoorsaam wees, dalk nog 'n wet sommer byvoeg tot die 10 gebooie, en hierdie wette gehoorsaam tot op die letter, want dis die enigste manier hoe ek gered kan word. Dink maar aan die gelykenis van die verlore seun. Ons almal ken die verlore seun wat die seun wat by sy pa was, en dan sê hy vir sy pa, ek soek al my erfgeld, en dan gaan hy en hy gaan spandeer dit alles, en uiteindelik eindig hy op in 'n varkok, en dan sê hy, maar is vir my beter by my vaders huis, en dan keer hy terug. Maar in die gelykenis is daar so kort gedeeltekie wat praat van die ander seun. Hy wat daar gebly het en gewerk het op die pa se plaas. En wanneer hierdie pa dan nou vir hierdie verlore seun 'n feesmaal aanbied, dan is hy verontwaardig daaroor. En hy sê, maar pa, ek verdien 'n feesmaal. Kyk wat het ek alles gedoen. Ek verdien dit. Nou dit is die een kant van hoe ons maak met genade. Ons is deel van die koninkryk en ons doen dalk goeie dinge en dan begin ons dink, maar ek verdien hierdie ewige feesmaal wat in Christus vir ons voorberei word. Aan die ander kant, dan maak ons soms die genade goedkoop, deur ons eie voorkeure daaraan te heg, of selfs maar net in sonde te bly leef met die gedagte dat God ons genadig is, en daarom hoef ek nie bekommerd te wees nie. Om te sê, ja, God se genade is vir my genoeg, maar sy genade is net vir my genoeg as hy my hierdie ding sal gee. As dit ook met my voorspoedig gaan, dan is God se genade vir my goed genoeg. Of dat ek sê, God se genade moet genoeg wees, en daarom, weet jy wat, ek kan aanhou om losbandig te lewe, buite-egtelike verhoudings te hê, en so meer, God sal my daarvoor vergewe. En dan,
dan vat ek ons weer terug naar die ander, naar die verlore seun toe. Hy wat die erfenis wat hy van sy pa ontvang het, gedink het, dit gaan ewig hou en vir hom ewige geluk en vreugde bring, wanneer hy dit gaan wanspandeer, wanneer hy lewe leef, wat glad nie in lyn is met dit wat sy pa hom geleer het nie. Nou, my gebed is dat ons juis, wanneer ons aan Godse genade dink, as ons dink aan hierdie erfenis wat hy vir ons allemaal gegee het, dat ons sal besef dat die erfenis uiteindelik nie die ding is waarom het gaan nie, maar dat die ding waarom het gaan, is die Vader, om by hom te wees, om in verhouding met hom te staan. En dis Godse genade, wat hy vir ons in Jesus Christus gee, 'n herstelde verhouding. Hy wat sy seun gee, om namens ons te betaal, sodat ons hierdie erfenis kan kry, waar ons in ewigheid kan lewe, sonder sonde en sonder seer en sonder pyn, maar die grootste geskenk van hierdie genadepakkie wat ons ontvang, is om weer in 'n verhouding met God te kan leef. Dis wat Max Lucado op 'n dag besef het. Hy vertel dat hy 'n vreselike tragiese gebeurtenis in sy lewe gehad het, waar sy dogter, sy oudste dogter, 2 jaar oud, buite die huis gespeel het en in die swembad geval het. En genadiglik, en hoor weer die woord sy gebruik, genadiglik het die buurman by sy venster uitgekyk en gesien hoe sy inval, het hy soos blits uitgespring, haar lewe gered. En die volgende dag sit Max Lucado en hy probeer in sy dagboek net skryf hoe dankbaar hy teenoor die Here is. Hoe dankbaar hy is dat sy dogter se lewe gered is. Dat sy nie verdrink het nie. God se genade het hom oorweldig. Hy kon nie anders as om dankie te sê vir God se genade nie. En hy het vir die Here vertel hoe wonderlik is hy en dit alles omdat hy sy dogter gered het. En toe ewe skielik asof God self met hom praat, hoor hy, maar Max, sou ek minder God gewees het as hy verdrink het? Sou ek minder genadig gewees het as ek haar na my toe geneem het? Sou ek minder God gewees het as ek nie haar lewe gespaar het nie? Max, sou jy my vanmôre nog geprys het as hy nie meer by jou was nie? En daarom, vanuit hierdie verhaal wat Max Lucado vertel, hoe dat Godse genade vir hom vir 'n oomblik daai kopskuif gegaan het van Godse genade is gekoppel aan voorspoed en het gegaan het van, dis nie net gekoppel aan voorspoed nie, ja, selfs in tragedie is God steeds God en is sy genade steeds vir my genoeg. Daarom dan die vraag, geliefde, is Godse genade eksklusief gekoppel aan ons voorwaardes van wat genade moet wees? Dat het voorspoed moet wees of verlossing van 'n lang siekbed, kan Godse genade nie maar ook wees in wat die wêreld sou beskryf as die ontydige afsterwe van 'n jong mens nie? Is daarin ook genade? Is Godse genade teenwoordig wanneer ons hom nie hoor nie en het voel asof die wêreld in mekaar sak en uit mekaar breek? Wanneer die wêreld vergaan en het voel asof hy nie daar is nie, is Godse genade dan nie meer daar vir ons nie? Paulus het met hierdie vraag geworstel, intens geworstel. Hy het in sy angs het hy met onbeantwoorde gebede geworstel. Gebede om Godse genade. Want verlang was bo aan sy gebedslys hierdie onbekende item wat hy die doring in sy vlees noem. Dit het sy gedagtes in sy hart en sy emosies, sy hele lewe oorheers. Miskien was Paulus te skaam om die aard daarvan neer te skryf, maar dit maak nie saak nie, want daar was hierdie ding wat aan hom gevreet het. En daar is natuurlik ook baie spekulasie daaroor, of was dit 'n sondige gewoonte wat hy nie kon skit nie, 'n siekte, maar wat dit ook al is,
Die punt is, dit het hom op sy knie gehou. Soveel so dat hy uiteindelik ook dan sê, maar ek het 3 keer tot die Here gebid, baie spesifiek vir hierdie ding. Dit het hom ontsettend ontstel. En geliefde, ek is oortuig daarvan, dis nie vir my of vir jou 'n onbekende belewenis nie. Ek is seker ons het ieder en elk al iewerste iets in hierdie lyn beleef. Dat ergens op ons lewenspad ons vlees deur een of ander doring deurboor word, dat ons begin mank loop, ons pas vertraag word tot ons gaan stilstaan en dan wanneer 'n mens weer probeer loop dan krimp jy in een van die pyn. En uiteindelik, wanneer het seer genoeg is, en ons nie meer op ons eie kan nie, dan smeek ons God om genade. Dat hy ons moet help. Hy moet hierdie doring wegvat. Dit was ook natuurlijk die geval met Paulus. As gevolg van hierdie doring in die vlees, het hy dit moeilik gevind om voort te gaan met die werk. Hierdie skerp punt van die doring het as het ware deur sy skoensool gesteek, tot diep in sy hart, sodat dit 'n gebed geword het waar hy ernstig tot God gebid en gesmeek het. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my af weggeneem word. Ja, geliefdes, hierdie doring het vir Paulus getuister, om met vuiste geslaan, lees ons in vers 7, elke tree wat hy gegee het, skerp, pyn in sy binneste laat opskiet. 3 keer was hy versoek baie duidelik, maar ook 3 keer was God se antwoord baie duidelik. Ja, in jou pyn, in jou lyding, is God se genade steeds genoeg, en dis wat God vir Paulus sê, my genade vir jou is genoeg, elke keer antwoord hy vir Paulus daarop. God se genade is vir ons genoeg, want Jesus het vir Paulus vooruit gegaan. In Getsemane het Jesus 3 keer gebid, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. So intens het Jesus hiermee geworstel, dat hy begin bloedsweet het. En dit is iets hieraan, wat die Here vir Paulus herinner, wanneer hy so pleit vir die doring in sy vlees, selfs Jesus moes lyding deurgaan, sodat hy vir Paulus hierdie genade kan gee. En so moet Paulus verstaan, dat hy deur hierdie lyding gaan, juis om God se genade te beleef, om het te ken. Maar wees ook seker, dat die Here nie net vir jou sê, hierso is lyding, en jy moet dit maar beleef, en dit bly vir altyd 'n vraagstuk nie, nee. Nee, die Here maak vir ons duidelik waarom hierdie dinge gebeur. Waarom is daar hierdie lyding? Waarom is daar hierdie seer? En waarom beleef ons sy genade juist daarin? Vir Paulus was dit, wanneer hy sê, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, in vers 7. Hy is die suksesvolle prediker. Hy is 'n woordverkondiger van formaat. Skare mense het tot bekering gekom op grond van sy prediking. Maar weens die doring in sy vlees, bly hy gegrond. Raak hy nie verlore in sy sukses en die feit dat hy hierdie welsprekende prediker is en waar mense selfs genees word wanneer hy vir hulle bid nie. Ja, hy raak nie vol van homself nie. Hierdie doring in die vlees hou hom afhanklik van God. Hou hom afhanklik van God se genade. Hou hom afhanklik van die hulp van die Heilige Gees. Hoogmoed sou veroorsaak dat hy op homself begin vertrou. Op homself roem, en dan sou die boodskap al sy krag verloor het. En daarom het hy ook eenvoudig, sê die Here ook eenvoudig vir Paulus, my genade is vir jou genoeg. Hou vas aan my genade. En die genade is, jy verdien niks nie, maar ek gee vir jou alles in Jesus Christus. My genade is vir jou genoeg. En daarom, geliefde, is God se genade nog steeds vir jou genoeg, wanneer ek deur 'n doring in my vlees getuister word. Daardie sonde waarmee ek so worstel om te breek,
Ja. Als hij die doring trekt, zal je op je eigen kracht staat maken. In plaats van zijn genade. Als je zondeloos was, heb jij dan Jezus nog nodig gehad? En nee. Daarom is die doring daar. Daarom hou ons aan worstel. Dier ons eie te doen, is hier die doring daar, en hy word nie getrek nie, want ons hoop is nie op die verlossing vir die hier en nou nie, maar vir die ewigheid. Dis die gevolge van Adam en Eva se sonde, dat ons juis in sonde ontvang en gebore word, dat ons juis in een verdorwe wereld ingebore word en daarin moet leef, en dat daar hierdie seer is, sodat ons besef dat ons Jesus Christus nodig het. En dat hy juis in hom vir onze ewigheid sonder hierdie goeders bewerk het. Want as alles goed gegaan het, as alles mooi was, as daar net goeie dinge in die wereld was, dan het ons die verlossing nodig gehad nie. Wonder jy waarom God nie die vijande uit jou leven verwyder nie? Dalk wil hy, jy moet lief hê soos wat hy lief gehad het. Enige iemand kan een vriend lief hê, maar dit sit nie in elke iemand, in elke mens, om sy vijand lief te hê nie. So, wil amper sê, so wat as jy nie allemaal sy held is nie. Sy genade is meer as genoeg vir jou selfbeeld. Sy genade is meer as genoeg rede om selfs vir jou vijand te bid. Om jou vijand so lief te hê, dat jy met hom die evangelie deel. Wonder jy waarom die Here nie daai persoonlikheidseienskappe van jou verander nie? Sê soos Paulus ook maar, 'n ruwe ongeslypte diamant, sê jy ook soms dinge wat jy later oor spyt kry, doen jy ook partykeer dinge waaroor jy wonder, waarom maak God jou nie meer soos Jesus op hierdie stadium nie? Geliefde, hy is daarmee besig. Hy is besig om jou te verander. Hy is net nog nie klaar nie. Sy werk wat hy begin het, sal hy in jou voltooi met Jesus' wederkoms. Tot dan toe is sy genade meer as genoeg vir jou. Wonder jy waarom God jou nie gezond maak nie? Wel geliefde, God het jou reeds gezond gemaak. As jy in Christus glo, het jy die waarborg van ewige genesing van die sonde en sy gevolge. Ja, ons is nie gewaarborg dat ons nie siekte en swaar kry in hierdie wereld sal hê nie, maar daar is vir ons genesing van hierdie ewige siekte wat ons van God verwyder. En dis in Jesus Christus, en as ons in hom glo, dan is daar vir ons die ewigheid wat voorlê sonder siekte, sonder sonde, sonder die dood, sonder pyn en lyding. Geliefde, as die Here jou nooit ooit iets meer gee as die ewige lewe nie, kan jy nog steeds dan vir enige iets anders vra? As hy nooit vir jou iets meer gee as net 'n verhouding met hom nie, kan jy regtig vir hom kwaad wees daaroor dat jy iets wat jy graag as mens op hierdie tydelike sondige aarde wil hê, nie ontvang het nie? As hy die ewige God jou so lief het, dat hy jou sy kind noem. Geliefde, daar is al reeds genoeg rede om dankbaar te wees vir Godse genade. Nou, dalk wonder jy soms waarom God nie aan jou sekere talente gegee nie, soos om 'n atleet of 'n skrywer of 'n sanger te wees nie. En nou is jy toondoof, lomp en dom. Moet nie moed verloor nie. Godse genade is steeds genoeg om te voltooi wat hy ook in jou begin het. En tot dit gebeur, laat hierdie gedeelte jou dan juist daaraan herinner, dat die krag van God lê in die boodskap en nie in die boodskapper nie. Dit is in die evangelie wat Paulus verkondig het, dat daar genesing was, dat daar mense tot bekering gekom het, en so meer. Dit was nooit Paulus gewees wat het gedoen het nie, dit was die krag van die evangelie. So ook al is jy toondoof, dom en ek weet nie wat alles dit nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Ja, die krag van God lê in sy
lê in sy evangelie. En daarom kom sy krag juist tot volle werking in jou, wanneer jy swak is, want dan is hy aan stuur van sake. Dan is jy nie daar en probeer die stuurwiel oorneem nie. Want as jy swak is, is jy sterk, want Christus is aan stuur van sake. Geliefdes, God sal eerder wil hê dat ons nou en dan mank loop en onthou dat ons afhanklik is van hom vir verlossing, as wat ons voortdurend loop en pronk in ons eie sonde. En as dit 'n doring vra om hierdie waarheid by ons thuis te bring, dan het hy ons lief genoeg om ook nie daardie doring onmiddellik uit te trek nie. God het die volste reg om vir ons te sê nee. Ek gaan nie die doring uit jou vlees haal nie. My genade is vir jou genoeg. My genade, onverdiend, in Jesus Christus, wat vir jou alreeds alles gegee het wat jy nodig het, dis vir jou genoeg. En daarom, wanneer hy vir ons sê nee, wanneer daar tragedie in ons lewe is, wanneer daar seerkry is, dan maak dit hom nie minder God nie, dan maak dit hom nie minder genadig nie. Dit maak hom nie minder wonderlik nie. Ja, want hy het reeds alles en nog meer as wat ons nodig het vir ons gegee in Jesus Christus, ons koning en verlosser. Ons verdien dit nie en tog gee aan ons sy seun vir ons, terwille van ons, tot sy eer. Dit is genade en dit is genoeg. Selfs wanneer dinge seer is of die mekaar is, hou vas aan die genade van God. Mag God ons deur sy gees daartoe help. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam vir die voorreg om die woord oop te slaan, om daardeur bemoedig en versterk te word. En dan vooral, Here, wanneer dinge op die oomblik een bietjie de mekaar voel, wanneer het voel die land is oop, maar hy is ook nie oop nie, wanneer het voel die siekte is, die pandemie is verby, maar hy is ook nie verby nie, wanneer ons land is wat veronderstel is om in demokrasie te leef en vry te wees en het toch ook voel asof ons nie regtig is nie. Ja Here, in hierdie demekaar tye, in hierdie seer tye, dankie Here dat U ons herinner daaraan, dat U genade vir ons genoeg is. Dat die genade juist dit is onverdiend, dat ons nie harder kan werk of beter kan doen en ewe skielik die arm buig en dat dinge dan beter sal gaan met ons nie. Nee, want ons het die ewige toekoms waarin alles perfek is. En die hart daarvan is 'n verhouding met U, 'n verhouding waarin ons nou reeds kan staan en waarna ons kan uitsien om U volkome te ken, soos wat U ons ook volkome ken. Dankie Here vir U genade aan ons koning en verlosser Jesus Christus. Amen. Kom ons sing 'n antwoord op die skriflesing en die prediking skrifbreming 1:1. Ons sing daarvan verse 2, 3 en 7. Thank you.
Vryf jou harte tot God en dan bid ons om sy seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elke een wees. Amen. Geseënde Sondag vir elkeen van u toegebid. Tot ziens.